Goedenavond, lieve vriend en vriendin. Baie welkom bij Rots en Lichtbediening. Ek het een kort boodskapje vir u vanavond, lieve vader. Baie dankie dat ons as vriende weer saam kan wees en vir mekaar kan leer uit die woord van liefde. Amen. Lieve vriend en vriendin, u weet ons lewe maar 'n wonderlike God met ons dien. Weet u, ons lees in Psalm 147 vers 3, hy genees. Die wat gebroken is van hart, en hy verbind hulle wonde. Prijs die Heere, lieve vriende, ek wil vir u vra, en ek sê altyd, die boodskap is jou eerste vriend, pastoor, en dan vir my vriende. Vriende, kan ons hierdie week in liefde lewe, kan ons so 'n bietjie in vertroosting lewe. In Psalm is daar baie versies, wat vir ons vertroosting gee. Ek wil vanavond, wil ek graag vir u vra, om vir Roy Strauss en sy span te bid, daar in Oekraïne. U weet, het is so wonderlik wat hulle ons leer, wat daar aangaat, hoe hulle werk daar met die mensies wat stikkend is, maar ons weet, dat God vertroos hulle, hy maak hulle harte heel. Maar deur die span van Suid-Afrika, die besonderste span van wie ek nou praat, hulle rooi is hulle, wil ons net vanavond vir hulle sê, ons bid vir julle in Suid-Afrika, ons bid vir julle families, ons vir julle sê dankie. En Jesus Christus seën julle, rooi is, hy seën julle. Dankie vir die video's wat julle vir ons stuur, lieve vriend en vriendin. Daar is net pyn en lyding, en seer harte, maar God vertroos hulle, kom ons bid vir al daare mensies, wat daar so seer het in Oekraïne, en ons bid vir hulle, vir sterkte en krag. Hulle geloof in Jesus is so groot, die bomme val om hulle, maar hulle staan, en hulle geloof vas, hulle gee pakkies uit vir mense, hulle gaan in gebouwe in, waar hulle tot 3000 mense moet hanteer. Ons sê vir die Heere, baie dankie, en ons geef vir God die eer, en ons sê vir hom dankie, dat hy vir ons so baie leer van liefde, want is omdat hulle die Heere so lief het, Jesus Christus so lief het, omdat hulle daar is, en die gebroke gaan voed met sy woord, en met voedsel, want die woord is die belangrikste, en om hulle hoop te gee in Jesus Christus. Ek wil vir u vra vanavond, asseblief, lieve vriende, kan ons hierdie week lief wees in mekaar? As ons sien iemand staan daar, of hy lê daar op die gras, ons ken hom nie, ons mag nie iets van hom of haar sê nie. Kom ons staan net 'n oomblik stil, as ons nie tot by die persoon wil gaan nie, en ons sê, Here, ons ken nie die man en vrou se omstandighede nie, maar ons vra in Jesus se naam, seën hierdie persoon wat so verlore is. Kom ons wees hierdie week lief vir mekaar, en kom ons vertroos mekaar hierdie week in Jesus se liefde. Ek wil net liefde na u toe bring, want om mekaar lief te hê, dis waar die genesings is. Liefde genees alles. En Jesus Christus leer uit sy woord uit van sy liefde, en dis sy grootste gebod. En daar waar dit stikkende harte is, en baie liefde is, leer Jesus ons, dat daar die harte word genees en vertroos en geheel. Kom ons met saam. Liewe Vader, dankie vir daar die span, rooie selle, wat daar is in benante tye, maar die Vader ons vra vir u, om hulle styf vast te hou, die engele om hulle te sit, my Vader, hulle te beskerm, liewe Vader, en gee hulle krag en die wysheid en alles wat hulle doen daar. Dankie, Jesus, ons gee u alleen nog van die eer. Dankie dat ons hierdie week van liefde kan leer. My Vader, mag ons hierdie week vol liefde wees vir mekaar, vir die stikkende mens op die grond, vir jou buurman, vir die een wat saam jou werk,
dat ons net daai bietjie extra aandag sal gee en sê, God is liefde en ek het jou lief. Amen. Geseënde aand vir u. Amen.